Benjamin en Eddie kuier by ouma en oupa op die plaas. Hulle draai heeltyd om ouma wat besig is om konfyt te kook. Nee man, gaan speel buite. Hier kan jy rondloop en bergklim. Moenie so in die huis sit nie. Gaan soek vir Lebo. Saam is julle seker iets vind om te doen. Ek is besig. Julle plan net. Hulle vind vir Lebo in die tuin besig om eie uit te trek. Sy glimlag breed toe sy hulle sien aankom. Lebo, ouma het gesê jy moet saam met ons kom speel. Somme vinnig gooi Lebo al die eie in 'n sak en sy spring op. Ek wil tog net nie weer gaan bergklim of vis vang nie. Eddie is nou nie rarig lus vir die meisiekinders nie, maar om sy eie te speel is ook nie veel pret nie. Daar is 'n ou mirasie in die bos waar ons kan speel. My gogo sê daar's spooke in. Eddie stel dadelik belang, as Lebo se oë so groot is, moet hulle gaan kyk. Dalk kan hy hulle lekker skrik maak. Die middag klink sommer skielik vol belofte. Die drie is daar weg. Nie een van hulle wil wys dat hulle skrikkerig is nie. Eddie laat Lebo en Carmen voorloop. Daar's nie meer 'n dak op die mirasie nie en die vensters redelik uitgebreek. Selfs die vloer is net grond. Bome groei plek uit die vloer op. Daar is 'n kelder daar agter. Wil julle daarna gaan kyk? Lebo is nie baie lus nie. Dit sal donker wees daaronder. Wie weet of daar gediertes is? Dit lyk nie of Carmen en Eddie daaraan dink nie. Loop jy voor. Ek sal kyk dat julle veilig is. Eddie glimlag, want hy weet sommer daar gaan vlermuise en goede daaronder wees. Lebo en Carmen gaan verseker nog lekker gil. Toe Carmen om die hoë muur loop, vlieg iets vaal met 'n kadaver uit die muur en amper teen haar kop verby. Drie gulle trek agter die gedoente aan en soos een spring hulle terug teen die muur. Die uil gaan sit so eentjie weg in 'n boom. Die drie het so aan die donker kelder gedink dat hulle gedink het dis 'n spook. Sonder 'n woord loop hulle verder deur die mirasie. Carmen sorg dat sy half agter Lebo loop. Sy pluk skelm 'n stukkie af van 'n bossie wat daar groei. Sy leun vooroor, sy kiel Lebo so in die nek. Lebo skrik sodat haar bene onder haar invou. Nou wat nou? Carmen gaan ewe onskuldig staan. Eddie stamp van agter teen haar en sy gil. Hy besef nie dadelik dat sy vir hom geskrik het nie en hy gryp haar aan die arm. Carmen dink Eddie is nog ver agter en sy knyp haar oë styf toe terwyl sy nog harder skree as Lebo. Te laat besef sy dat dit Eddie is wat aan haar vat. Ag nee man, kom ons loop, hier is nie spooke nie. Nog nooit gaan hy vir hulle sê dat sy broek bewe nie. Hy stap sy eentjie weg en wag dat die meisiekinders naderkom. Iets skiet agter teen sy been. Eddie roer nie 'n spier nie. Sy verbeelding loop op hol. Daar's dit weer. Hy trek sy bene styf teen sy lyf op soos hy spring. Nee! Die gekerm van 'n kat bring groot verligting. So amper kies het hy huis toe gehol. Kom nou julle, ek kry koud. Die drie strap langs mekaar in die pad huis toe. Hulle gedagtes is nog in die mirasie. Daar's nie spooke in die huis nie. Jou ouma wil seker net nie dat jy daar speel nie. Daar kan maklik skelm skuil, weet jy? Ja, en katte? Ewe ernstig, kyk Lebo vir Eddie. As julle van die storie gehou het, druk die bakgat knoppie. Wys vir my dat julle daarvan hou. Laat 'n komment. Dankie kindertjies, geniet dit.